Nee, nie daai ding nie. Koeke man, terte, koeke. En laat dit rys. Sê my, ken jy vir Klokkelaan? Nee man, dis nou nie waar almal se klokke in die laan lê. Nee, dis so 'n klein fantasie-Vrystaat dorpie, so neffens Ficksburg. Kyk, in Ficksburg die tyd van die jaar is bekend vir sy kersies. Nee, nie die opsitkersies nie. Kersies wat jy eet soos in cherries, maar nie meisies nie. En nee, Ficksburg is nie die Fikse Virgin Active hoofstad nie. Dis nog so 'n fantasiedorpie daar in die Vrystaat. Nou tussen Klokkelaan en Ficksburg op die R26 kry jy die Constantia Padstal. In Engels roep ons hom Constantia Cherry Farm Stall. En dis nou juistement waar ons Saterdag 2 November gaan partytjie hou. Van 5uur af maak die kinders se springkasteel al oop en daar gaan derentyd lekker kosstalletjies wees en 'n kontantkroeg, want mens kan tog so dors raak in November. Nou van so 7uur af gaan ek julle van raad voorsien rondom kindjie kersies. Kyk, kersies is mos nou rooi en dan gaan ek verduidelik hoekom is die stingel so belangrik. Beskermde klere wat jy moet dra as jy met kersies werk en wat jy alles met die kersieprodukte kan doen wat jy nou daar by die Constantia Padstal kan koop. Kyk, hulle kry hulle kersies vars van die Constantia Kersieplaas af en hy bestaan al sedert 1953. Die produkte wat jy daar kan koop is helder likeur, roomlikeur, druppels wat jy op pannekoek kan sit of op wafels of op roomys, konfyte sonder spuite, kersiessappe, ingelegde kersies en dan die vars kersies. Kyk, hulle is so vars soos 'n blou marlyn wat sommer self op die diepsee boot spring. Maar nadat jy nou ordentlik in die kersies opgevoed is, gaan Karlien van Jaarsveld vir ons sing. En wie weet, na haar vertone kan ons dalk nog bietjie 'n paar metings doen of verduidelik van wat jy nog met kersies kan doen. So, kom kuier die 2 November saam met Karlien en myself vir kersies onder die bersies, musiek om die liefde te laat tik en lekker kuier wat die harte laat luier. Kyk, as jy die een gaan mis, nou, gaan jy nou maar dood eenvoudig uitmis soos 'n miskruier op 'n misvrye misvloer. Vir verdere navrae of as daar nog enige iets is wat jy wil weet, kontak die nommer op die skerm. Gegroet van Matie. O, ek het byna vergeet. Ek gaan ook vir julle wys hoe werk hierdie self-raising ding in die werklike lewe.